Goeiemôre gemeente, ons is welkom vandag vir Dominee Kriek. Baie dankie vir die preek weer vandag. Ag, staan asseblief tot na die geloofsbelijdenis. Ons toetrede lied is gesang 159 vers 1. Hemele, ek praat. Luister na my woorde, aarde. My onderrig kom na julle toe soos reënwater. My woorde verkook julle soos dou. So sagte reëns op die grasies. Soos reënbuie op die graan. Amen. Geliefdes, mag daar vir u genade en vrede in oorvloed wees, deur u kennis van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. God het ons met sy seun gegroet, laat ons met blydskap daarop antwoord, met die sing van gesang 111, verse 1 tot 4. Oh,
Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Gesang 562, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing Gesang 409 vers 2.
Ons skriflesing, die eerste Sondag na Pasen, kom uit Handelinge 18, vers 24 tot 28. Intussen het daar 'n Jood met die naam Apollos, wat in Alexandrië gebore is, in Efese aangekom. Hy was 'n begaafde spreker met 'n deeglike kennis van die skrif. Hy het in die leer van die Here onderrig ontvang en het met groot geesdrif gepraat en aan ander noukeurig alles oor Jesus geleer. Maar die doop waarvan hy geweet het, was net die van Johannes. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die leer van God nog duideliker gemaak. Toe Apollos na Achaia toe wou gaan, het die gelowiges hom aangemoedig en vir hom 'n brief saamgegee aan die gelowiges daar om te versoek dat hulle hom vriendelik moet ontvang. Daar aangekom was hy tot groot hulp vir die wat deur die genade van God gelowig geword het. Want hy het die Jode in die openbaar kragtig weerlê en uit die skrif bewys dat Jesus die Christus is. Kom ons bid nou saam en daarna sing ons Gesang 153 vers 1 en 2 as 'n voortsetting van ons gebed. Ons Hemelse Vader, aan die begin het ons gesing, God is hier teenwoordig. Laat ons tot hom nader. Ons het ook in ons loflied u met ontzag geroem. En heel aan die begin het ons gehoor, u kom met u onderrig na ons, soos dou op die grasies en reën op die graan. En ons het hierdie afgelope tyd wonderlike reëns ontvang. En ons sien die gevolge daarvan in ons tuine. Die gras langs die pad, die veld, die strome water, vol riviere en damme wat oorloop. En nou kom u om ons te verkoop met u woord. Help ons dan om te konsentreer, om mooi te luister en ter harte te neem wat u vanoggend vir ons wil sê. Ons wil dan nou ook saam bid met Gesang 153 vers 1 en 2.
Die tema van vanoggend se woordverkondiging het ek geformuleer in die volgende woorde: die bewyse van die Here Jesus se opstanding vind ons primêr in God se woord. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ek daag vanoggend enige iemand uit om te bewys dat daar 'n man met die naam van Jan van Riebeeck was. Wys vir my 'n foto of 'n video van hom en ek sal jou glo. Dis al manier hoe ek sal glo dat daar so 'n man op 6 April 1652, dis nou 373 jaar en 21 dae gelede, sy voet aan wal gesit het by die Kaap. Dit lyk my niemand aanvaar my uitdaging nie. So, Jan van Riebeeck bestaan nie. Ek ontken sy bestaan. Kan ek so redeneer? Kan ek op grond van die gebrek van die bewyse wat ek versoek het, sê dat Jan van Riebeeck nie bestaan nie? Nee, want dan sal daar talle ander dinge wees waarvan ek die bestaan moes ontken. Nou, hoekom aanvaar ons almal dat daar 'n man was met die naam Jan van Riebeeck? Geskiedskrywers het sy verhaal opgeteken. En so het dit bekend geword dat daar 'n man met 3 skepe in die Kaap aangekom het om 'n verversingspos te stig. Vandag kry ons baie stemme wat opgaan wat die bestaan van Jesus Christus ontken. En dan is daar ook diegene wat wel sy bestaan erken, maar sy opstanding uit die dood ontken. Waar laat dit ons? Hoe kan ons weet dat ons nie mislei word nie? Hoe kan ons weet dat hy wel uit die dood opgestaan het? En watter bewyse is daarvoor? Nou moet ek u teleurstel. Ons het nie bewyse nie. Ons het nie joernaliste op daardie dag buite die graf gehad wat kon verslag doen oor die wonder nie. Daar was nie TV-nuusspanne om hierdie grootse gebeurtenis te dek nie. Ons het nie sodanige bewyse wat hierdie feite kan staaf nie. Tog het ons bewyse. Ons het ooggetuie verslaaf van Maria, van die disippels, die Emmausgangers, en so skryf Lukas in Handelinge hoofstuk 1 vers 3 die volgende met verwysing na die Here Jesus. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare wyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Hierdie mense, uitgekies deur die Here Jesus om sy disippels te wees, stuur hy die wêreld in as apostels om hierdie boodskap van hoop te gaan verkondig. Te gaan verkondig dat Jesus sonde vergewe en hy gee die ewige lewe. Disipel beteken volgeling.
En apostel beteken gestuurde. Van sy volgelinge maak hy gestuurdes om die blye boodskap van verlossing aan sondaars te vertel, te verkondig. Daardie boodskap het deur die eeue bly voortkring tot vandag 27 April 2025 in hierdie erediens. Iemand wat 'n rol gespeel het in die uitdra van hierdie goeie boodskap was 'n man waarvan ons nie baie in die Bybel lees nie. Apollos. Hy word in Handelinge 18 vers 24 beskryf as 'n begaafde spreker met 'n deeglike kennis van die skrif. Hy het sy gawes gebruik om met vrymoedigheid in die sinagoge te preek. Priscilla en Aquila, 'n egpaar wat saam met Paulus gewoon en gewerk het, hulle het saam die beroep van tentmakers beoefen, het hom gehoor, hom huis toe geneem en die leer van God nog duideliker aan hom bekend gemaak. Maar wat is die laaste wat ons van Apollos hoor in Handelinge 18? In vers 27 lees ons dat hy verder na Agaia toe gegaan het en dan skryf Lukas: daar aangekom was hy tot groot hulp vir die wat deur die genade van God gelowig geword het, want hy het die Jode in die openbaar kragtig weerlê en uit die skrif bewys dat Jesus die Christus is. Apollos het bewys uit die skrif dat Jesus die Christus is. Met ander woorde, hy het uit die destydse Bybel bewys dat Jesus die Messias, die gesalfde is. Messias is die Hebreëse woord en Christus die Griekse woord vir die Afrikaanse woord gesalfde. Jesus is die gesalfde van God. Die eeuwe belofte het in hom waar geword en in hom vervulling gevind. Dit het Apollos bewys uit die skrif. En vandag, as ons vandag praat oor die werklikheid van die opstanding, waar kry ons bewyse? Op net een plek. Die Bybel. Die Bybel het die getuienis van betroubare getuies dat Jesus aan hulle verskyn het na sy opstanding uit die dood. Thomas kon selfs met sy eie hande en vingers voel en oortuig word. In Johannes 20 vers 27 lees ons hoe Jesus vir hom sê: bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy. Moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. Thomas het dit nie geglo toe hy van die opstanding van Jesus gehoor het nie, maar wel toe hy kon voel. Daarop volg sy belydenis: my Here en my God. Maar waar laat dit ons? Ons hoor die woord, die boodskap van die Bybel, en ons kan selfs met ons vingers voel. Waar gebeur dit? By die nagmaal verlede Sondag, waar ons die brood
en die beker met ons hande geneem, dit geëet en gedrink het. So versterk hierdie sakrament ons geloof. En Hebreërs 11 vers 1 gee 'n baie mooi definisie van geloof. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Geloof maak dus dat ons seker is en oortuig is van die Here Jesus se opstanding, al sien ons hom nie. En waarop berus ons geloof? Op die Bybel, die woord van God. Volgens die Heidelbergse Katekismus is ware geloof nie alleen 'n vasstaande kennis nie, maar ook 'n vaste vertroue wat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk. Die Gees werk in ons harte deur die woord. Daarom is dit broodnodig dat ons die woord sal ken. Dit is die basis van ons geloof. Ons kan alleen glo as ons weet wat om te glo. Kennis van die woord is die gereedskap waarmee die Heilige Gees die geloof in ons tot stand laat bring en laat groei. As ons dan nou onwrikbaar glo dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en lewe, wat dan? Dan verander alles. Ons lewens verander omdat die Here ons deur sy woord en Gees verander. Hy, die pottebakker, vorm ons die klei. Hy maak ons deur sy woord en Gees van harte gewillig om voortaan vir hom te lewe. Hy gebruik ons om in hierdie wêreld hoop te bring en 'n verskil te maak. Hy gebruik ons as lewende getuies dat hy lewe. Daar is baie mense wat nie die Bybel lees nie, maar hulle sien ons lewens raak. Hulle sien hoe ons lewe. En ons doen en late moet hulle tot die oortuiging bring. Hierdie mense dien die lewende God. Ons kan dan alleen 'n indruk op hierdie wêreld maak. Nie deur kritiek te lewer op alles nie, maar om diensbaar te wees en te wys dat ons omgee en dat ons deernis met die lot van ander mense het. Die jong kerk wat Lukas vir ons in Handelinge beskryf, het gegroei en is wyd verspreid gevestig. Die gelowiges het nie alleen gepraat nie, maar hulle het ook gedoen. Hulle het omgegee vir mekaar en verander. Hulle het omgesien na die behoeftes van die armes en ons lees van baie mense wat deur die apostels van siekte genees is. Dit alles het daartoe bygedra dat die kerk gegroei het en onkeerbaar in die hele wêreld gevestig is. Dit is ook nie vreemd nie, want die kerk het 'n koning, die opgestane en lewende Heer Jesus Christus. Hierdie koning was egter op aarde in 'n dienskneg gestalte en hy roep sy navolgers op tot diens aan mekaar en aan die wêreld. Ons het so baie om te bied. Broer en suster, ons hoef nie na bewyse te soek dat die Here Jesus opgestaan het en lewe nie.
Die bewys is in ons. Petrus noem dit die môrester wat opgekom het in ons harte. Hy is die lig vir die wêreld en hy is ons lig in die wêreld. Hierdie waarheid word baie mooi verwoord in Gesang 419 vers 1 en 2. Die kruis is kaal. Die graf is leeg. Ons Heer het opgestaan. En deur sy kerk klink bly die woord. Hy het waarlik opgestaan. Ons lewe in die Seun se lig. Lag vir die dag wat kom. Want dood en sonde heers nie meer. Ons het verrys in hom. Amen. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade wat U aan ons gee om te mag glo. Dis 'n groot gawe. En daarom kan ons ook glo dat die Here Jesus uit die dood opgewek is. En dat hy die môrester is wat in ons harte opgekom het. En voor ons lê 'n onbekende week. Ons weet nie watter geleenthede alles tot ons beskikking sal wees nie. Maar U weet waar U ons wil en kan gebruik. Waar ons U getuies sal wees. Selfs al sê ons nie 'n enkele woord nie. Ja, U stuur ons ook om 'n verskil te maak en om hoop te bring. Seën hierdie gemeente. Seën die kerkraad. Elke lidmaat en die leraar en sy gade wat 'n welverdiende ruskans geniet. En as ons vanmôre bid vir die wat swaar kry, maak ons oë oop wie hulle is, sodat ons hulle kan help en bystaan in hulle swaar kry. Ons lewe in 'n baie deurmekaar wêreld. Maar dankie dat U ons herder is. En U is by ons, selfs in doodsgevare. Ons vra dan nou, lei ons tog verder, want U is ons herder. Ons bid dit met dankbare hart in Jesus se naam. Amen. Ons slotlied is Gesang 415 vers 1, 2 en 3. Dit is eintlik 'n reaksie wat ons kan gee op grond van die woord wat ons gehoor het.
Gemeente, ontvang nou die seën van die lewende Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.